oeie dag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan valls 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, kan jy my hoor? Ek dink jy kan my hoor. Maar het jy al God se stem gehoor? Het jy al ervaar dat God met jou praat om vir jou 'n spesifieke woord of 'n opdrag of 'n woord van bemoediging te gee? Ek is seker dat ons almal sekerlik al op een of ander manier God se stem gehoor het. En ek is seker ons almal smag daarna dat die Here spesifiek met my en met jou sal praat. Wel dit gebeur en dis reg so. God praat met sy kinders op verskillende maniere. Ongelukkig is dit so dat ons soms net wil hoor wat ons pas en nog meer soms soek ons so 'n bietjie toekomstvoorspellings sodat die Here vir ons kan vertel hoe die toekoms lyk en dat daar voorspoed op ons wag. Maar kom ons hoor wat sê Jesus vir die vrou met wie hy gedeel het in Johannes 4 van Hoofvers 25 en ek lees vir jou uit die Nuwe Lewende Vertaling. Die vrou sê vir Jesus: "Ek weet dat die Messias kom. Hy wat die Christus genoem word. Wanneer hy ook al kom, sal hy ons oor alles inlig." En toe sê Jesus vir haar: "Ek is hy. Ek wat nou met jou praat." Hy praat nou met ons hier waar ons besig is met sy woord. Daar waar jy 'n stiltyd maak om net sy stem te hoor. Waar jy dalk in jou kar is by die huis in die kantoor of dalk net sommer in jou bed sit, is hy daar. Hy's besig om met ons te praat. Elke dag is iets wat ons net moet hoor en ervaar. Ja, ek ek's nou besig om met jou te praat en om die stem van die Here te hoor. Daar is soveel geheime daarin, maar ek dink die eerste een is om net stil te word. Hy praat nou met ons. Ek en jy het nie nodig om te wag dat Jesus eendag terugkom voordat ons sal hom hom sal hoor praat of weet wat om te doen. Hy's reeds besig om met my en jou te praat. Hy's nou beskikbaar en hy wil 'n verhouding met ons hê. Hoor jy Jesus se stem? Weet jy dat hy by jou is? U sien die Here praat op baie maniere met mense. Maar ons moet soms gaan toets of dit regtig sy stem is wat ons hoor. En hoe weet ek of dit God se stem is? Jy kan dit altyd toets aan God se woord. God sal nooit iets sê wat in wat in stryd is met sy woord nie. As dit jou lei na 'n dieper verhouding met hom, na meer liefde vir hom en verander, dan is dit sy stem. As dit jou hart sagter maak vir ander en nie net op jou eie belange gefokus is en jou eie welstand nie, dan is dit sy stem. Om daaroor soms moet ons wag. Wees geduldig om God se stem te hoor. Mense kan die beste hoor as jy stil bly. Jy moet stil bly. Wag duppels in stilte op die Here. Wees bereid om God se antwoord op 'n versoek te aanvaar en want soms sê hy nee. Gaan doen wat hy sê dat jy moet doen. Om met die oppermagtige God in gesprek te wees is 'n is 'n heilige oomblik en en nou wanneer ons bid, is dit weer 'n oomblik wat ons met God praat en en wat ons weer wag dat hy met ons praat deur sy woord. So kom ons praat met hierdie groot God saam in gebed. Jy mos 'n Vader. Dankie dat U so wonderlik is. Ja, is U so groot, Here, kan ek my hart in eenvoud en met my eie gebreke woorde net vir U kom oopmaak en met U praat. Dankie Here dat U deur die Gees vir my help om ook U stem te hoor. Dit raak te lees as U met my praat. Dit is sien as U dit vir my wys. Dankie dat U dit doen, deur U die Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Mag jy vandag die stem van die Here hoor, mag jy vandag sien hoe hy jou lei. Ek sien jou weer môre. Mooi dag verder.